Goeiemôre. Dit is Woensdag, waarlik 25 Desember 2024. My naam is Estie Geldenhuys en wat 'n voorreg om op hierdie dag, vandag, die datum waarop die geboorte van ons Messias op die aarde in die hele wêreld onthou word, om vandag met jou te kan gesels. Vandag wil ek net skrif lees wat ons aan die heugelike gebeurtenis van die geboorte van ons Messias herinner. Want hy is gebore, hy het gekom. En hy het gekom vir 'n baie spesifieke doel, sodat ek en jy kan lewe en dit ook in oorwinning. In oorwinning in ons Vader, dit is waarom hy op aarde gebore is. Ek wil eerstens lees uit Micha 5, vers 1. En jy, Bethlehem Efrata, klein om te wees onder die geslagte van Juda, uit jou sal daar vir my uitgaan een, wat 'n herder in Israel sal wees. En sy uitgange is uit die voortyd, uit die dae van die ewigheid. Dan ook Matteus 2 vers 6. En jy, Bethlehem, land van Juda, is volstrek nie die geringste onder die vorste van Juda nie. Want uit jou sal 'n leidsman voortkom, wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. En dan wil ek gaan na Johannes 7, vers 42. Het die skrif nie gesê dat die Christus uit die geslag van Dawid kom en uit Bethlehem, die dorp waar Dawid was nie? En hoor hoe lees Johannes 3. Ek lees van vers 30 tot 36. Hy moet meer word, maar ek minder. Hy wat van bo kom, is bo almal. Hy wat uit die aarde is uit die aarde en praat uit die aarde. Hy wat uit die hemel kom, is bo almal. En hy wat gesien en gehoor het, dit getuig hy. En niemand neem sy getuienis aan nie. En nou wil ek daar 'n maar invoeg. Wie sy getuienis aangeneem het sy seël daarop gesit dat God waaragtig is. Want hy wat God gestuur het, spreek die woorde van God, want God gee hom die Gees, nie met mate nie. Die Vader het die Seun lief en het alles in sy hand gegee. Vers 36. Hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe. Maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie. Maar die toorn van God bly op hom. Nou blaai ek graag na Matteus 3 vers 16 en 17. En nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim en met eens gaan die hemele voor hom oop. En hy sien die Gees van God soos 'n duif neerdal op hom. En daar kom 'n stem uit die hemel wat sê: Dit is my geliefde Seun, in wie ek 'n behaag het. Hoor hoe lees Johannes 5, vers 19 tot 26. Jesus het toe geantwoord en vir hulle gesê: Voorwaar ek sê vir julle, die Seun kan niks uit homself doen, tensy hy die Vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen,
dit doen die Seun ook net so. Want die Vader het die Seun lief en toon hom alles wat hy self doen. En groter werke as hierdie sal hy hom toon, sodat julle verwonderd kan wees. Want soos die Vader die dode opwek en lewend maak, so maak ook die Seun lewend wie hy wil. Want die Vader oordeel ook niemand nie, maar het die hele oordeel aan die Seun gegee, sodat almal die Seun kan eer, net soos hulle die Vader eer. Wie die Seun nie eer nie, eer nie die Vader wat hom gestuur het nie. Voorwaar ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Voorwaar ek sê vir julle, daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor, en die wat dit gehoor het, sal lewe. Want, soos die Vader lewe het in homself, so het hy aan die Seun ook gegee, om lewe in homself te hê. Here Jesus Christus, dankie. Dankie dat ons vandag net kan stil word en weet, dat U toe daardie lewe in Uself nie vir Uself gehou het nie, maar dat U dit aangee vir elkeen wat in U glo. Dankie dat die enigste ware lewe in U te vind is, en dat U dit graag aangee aan elkeen wat glo dat hierdie lewe in U is. Wees ons genadig, mag ons opkyk, inkyk in U lig, en U lig en U lewe ontvang. Dit vra ons, in die wonderbare naam, Vader, van Jesus, wat ons Messias is. Dankie dat ek U seën kan uitspreek, oor elkeen wat vandag hierdie boodskap ontvang. Wees geseënd met die volheid van die waarheid van ons hemelse Vader. Mag jy geseën wees met die vrede wat daar net te vind is in Jesus ons Messias. En mag hierdie vrede vir jou vreugde en absolute heil bewerk in hierdie dag. Dankie Vader dat U vir ons dit gee om in hierdie dag U liefde te leef. Ons eer U. Dankie Vader. Ons aanbid U, ons eer U en ons het U lief. Dankie dat ons U kan verwag. Ons prys U naam. Amen.